Kom ons kyk gou na hierdie ene. So as jy 'n minus voor jou eerste term het of as jy meer minusse as plusse het, dan moet ek die minus ook uitdeel as 'n gemene faktor. So onthou, ek haal dit nie uit nie, ek deel dit uit. So die wat ons kan doen is ons kan net gou vir ons help om net te kyk wat die grootste gemene faktor is. Kan ek dit so opbreek? So ek sê 2x tot die mag 2 kan ek ook skryf as 2 maal x maal x en die 4x tot die mag 5 kan ek skryf as 2 maal 2 van dis 2 tot die mag 2 maal x maal x maal x maal x maal x. Kyk, 5x'e, x tot die mag 5. So as ek nou kyk wat my gemene faktor is, my groepies, dan kyk ek albei van hulle het 'n 2 en albei van hulle het 'n x en albei van hulle het nog 'n x. So nou haal ek uit vir my gemene faktor die getal is 2x tot die mag 2. Maar ons het nou net gesê ons wil nie hê ons eerste een moet 'n minus wees nie. So al wat gebeur is jy haal daai minus uit saam met jou gemene faktor. En as jy nou in jou hakkie skryf wat oorbly, dan verander die tekens, want onthou, 'n minus gedeel deur 'n minus raak 'n positief. En 'n positief gedeel deur 'n minus wat ek uitgehaal het, raak 'n negatief. OK, so hulle twee, as jy die teken hier vooraan, die teenoorgestelde teken maak, dan moet die teken van hierdie twee oorspronklik is, ook die teenoorgestelde tekens wees. En die rede hoekom ek nou hierdie voorbeeld gekies het, is, wat maak jy as jy alles uitgehaal het, as alles omkring is? Weereens, ek lê klem op die feit, ons haal dit nie uit nie, ons deel dit uit. Ok, so ek het nou eintlik al drie daai goed uitgedeel. So onthou, enige iets gedeel deur homself raak 'n 1. So wat jy doen vir my, as jy sien ooit, in hierdie geval, dat al jou getalletjies of jou veranderlikies omkring is, skryf jy vir my daar 'n 1. So dat ons onthou, daar bly nie niks oor nie, daar bly 1 oor, nadat jy dit uitgedeel het. En by die blou, by hierdie term, bly daar oor 2, maal x, maal x, maal x, so dis 2, x tot die mag, 3. Ok, so onthou, lang methode, of die moeiliker methode, is ek deel dit uit. So dit is, party kinders verstaan dit 'n bietjie beter. So wat jy doen is, jy vat daai oorspronklike term, en jy deel dit met die gemene faktor wat jy uitgedeel het. En dan sal jy sien, 'n minus gedeel deur 'n minus raak 'n positief, en 2 gedeel deur 2 is 1, x kwadraat gedeel deur x kwadraat is ook 1, nê? Enige iets gedeel deur homself is 1. So dis nie dat daar 0 oorbly nie, want baie keer dan dink die kinders ek haal dit uit, so dit is soos 'n minus som. Ek trek dit af, maar ek trek dit nie af nie, ek deel dit uit. En dan dieselfde met hierdie, nê? Ek kyk wat is 4x tot die mag 5 gedeel deur daai minus 2x kwadraat wat ek uitgedeel het as gemene faktor. Dan kry ek die positief gedeel deur die negatief is 'n negatief, die 4 gedeel deur 2 is 2 en x tot die mag 5 gedeel deur x tot die mag 3. As ek dieselfde my eksponent weet te sê, as ek dieselfde letters deel, dan moet ek die eksponente van mekaar minus. So die 5 minus die 2 raak 3. So dis die twee metodes. Jy kan hierdie metode gebruik om jou te help kyk wat is jou grootste gemene faktor en dit dan uitdeel soos wat ek gedoen het. Of jy kan dadelijk net, jy hoef nie eers hierdie te doen nie, jy kan dadelijk net sommer met die oog kyk wat is jou grootste gemene faktor en dit dan self net uitdeel. Niks van hierdie is nodig, dit is maar net om jou te help. Maar jy gaan sien, hoe meer jy hierdie type somme doen, hoe makkeliker gaan dit vir jou raak. Ok, maar hierdie spesifieke videokie wil ek net ingesit het ook, so dat jy kan sien, daai ding val nie net weg nie. Dan moet 'n 1 kom. Want onthou, al wat ek gedoen het, is ek het hierdie ding gevat,
en ek het dit anders geskryf. Die waarde daarvan moet nog steeds dieselfde wees. So ek kan nie net die een weggooi nie, want as ek die een weggooi en ek maal dit weer in, dan gaan ek net dit kry. Ek gaan nie daai hele ding kry wat ek in die begin gehad het nie. So dan weet jy iets is nie reg nie. Jou tip is, as daar twee terme voor die tyd was en jy die gemene faktor uitgehaal, moet daar ook 2 weer oor wees in jou hakkie. As daar 3 terme voor die tyd hier was, moet daar 3 terme in jou hakkie wees as jy daai gemene faktor uitgedeel het. OK. Maar as jy meer oor hierdie metode wil hoor, kan jy in daai ander videootjie, kan jy gaan kyk hoe dit werk. Hierdie video het ek nou spesifiek gemaak om vir julle te wys hierdie metode wat partykeer 'n bietjie makliker is vir die kinders.